What the fuck gaan aan in Suid-Afrika, julle? News flash. Nog 'n persoon assassined to death, okay? In a matter of dae was daar al 3 voorvalle in Gauteng. Hallo julle, Friskie Mariski hier met bietjie nuus in 'n nutshell. En ja, julle het my reg gehoor. Daar is vandag nog iemand assassinated. Vroeger vandag in Roodepoort op Ontdekkers is daar 'n vrou in traffic doodgeskiet. So julle, vanoggend tussen Corlett en Ontdekkers was daar 'n vrou wat in haar silwer Kia Rio sit en wag het by die traffic light toe sy 4 keer deur die venster doodgeskiet is. Dis nog niks nie, julle. Sondag is 'n sekuriteitsbeampte doodgeskiet in Pretoria Wes. Die alarm by die Danville Spar was geactivate en toe die security companies react na die alarm toe, was daar 'n skietery uit 'n boom uit. Suspects het 'n security officer uit 'n boom uit gesnipe. Die suspects is ook glo daar weg met 'n ATM agterop 'n bakkie en hulle beweer dat hulle het die Pretoria Wes polisie gebel vir backup, wie eers na 'n halwe uur opgetel het en begin reageer het. En dan die assassination wat die hele land geskok het, is die moord van Witness D. Witness D wat in die Mkhwanazi saak getuig het en is Saterdag in Brakpan voor sy vrou en kind met 'n AK-47 doodgeskiet. Julle, al drie hierdie insidente het in 'n matter van 3 dae gebeur. My vraag is, dink julle illegal firearms is out of control? Dink julle die polisie met hulle, I don't know, hulle efforts opskerp en hulle sokkies optrek? Wat dink julle is die solution? En die ander ding is ons gaan nou in die festive season in. Dink julle die skree ons is gereed vir die festive season of dink julle ons is almal in gevaar?